Hartlik welkom by hierdie week se lusmakertjie vir ons preek vir die Sondag wat kom. En hierdie week praat ons verder oor die koninkryk en ons praat spesifiek oor 'n gedeelte in Matteus 13. In 'n gedeelte in Matteus 13 het Jesus hierdie besondere gedeelte en hierdie besondere gelykenis wat hy vertel rondom die mosterdsaadjie. En ek dink almal van ons ken dit, waar Jesus sê die klein mosterdsaadjie word hierdie groot boom waar die voëls van die hemel kan nes maak. En die koninkryk is soos hierdie klein mosterdsaadjie. Nou, dit het so 'n mooi betekenis in soveel kontekste. In die eerste plek het dit die konteks dat dit wat ons saai, al is dit hoe klein, kan menigvuldig. Dit kan baie word. Dit kan skadu vir baie mense, dit kan beskerming vir baie mense, dit kan baie tot baie dinge lei. Nog 'n verdere ding wat so mooi na vore kom, is natuurlik geduld en vertroue. En ek dink een van die kerngoed wat in hierdie gedeelte so voorop staan, is die beginsel dat ons moet die Here kan vertrou selfs met die kleinste goedjies wat ons doen. En ek dink dis baie keer vir ons uitdagend, want ons wil leef in 'n wêreld van biljoene en miljoene en grootheid en al hierdie dinge, en op die einde van die dag word die koninkryk gebou deur die klein goedjies wat ons doen baie keer. Baie keer is dit die goed wat jy nie eens raak gesien het, wat jy eers gedink het 'n verskil maak nie. Iemand se waar jy gehelp het met 'n klein bietjie, waar jy vir iemand 'n bemoedigende woordjie gegee het, waar jy saam met iemand 'n pad gestap het wat niemand eers iets van weet nie, kan 'n enorme effek hê in die koninkryk van God. En ek dink dis een van die mooi dinge wat voorop staan in hierdie gedeelte, dat op die einde van die dag weet ons nie waarheen kan al ons dade lei nie. Ons weet nie waar kan die klein bietjie wat ons doen in die koninkryk as gelowiges teenoor mekaar, teenoor die wêreld, teenoor ander dinge, teenoor ander mense die verskil kan maak nie. Weet jy wat? Ek daag jou uit om hierdie week net by iemand te gaan sit. Al gaan drink jy net 'n koppie koffie by iemand. Gaan drink jy net 'n koppie tee saam met iemand en bemoedig iemand. Dalk moet jy hierdie week, druk die Here dit op jou hart om net 'n mooi woordjie met iemand te gaan deel. Dalk druk die Here op jou hart om 'n paar randjies vir iemand te gee. Dalk druk die Here op jou hart om sommer net 'n vriend te wees vir iemand in nood. Dalk is dit die begin van iets groot. Dalk is dit begin van iets baie groter as wat jy kan imagine op hierdie oomblik. En dalk is dit net die oomblik om 'n saadjie te saai wat 'n boom gaan word. Mag julle ook hierin gelei word deur die Here en deur sy Gees om daai verskil te gaan maak waar hy jou stuur om te wees. Kom gerus, kom deel gerus Sondag in die preek. Kom nooi jou vriende na die erediens toe, nooi jou vriende om te kom inskakel op die diens. Deel hierdie met jou vriende, deel met almal. Gaan kyk die vorige preke selfs wat op Facebook en YouTube beskikbaar is. Kom wees deel van hierdie geleentheid van groei en hierdie pad wat ons saam stap. Dankie vir julle. Sien julle Sondag.